Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woordjie getrouheid uit die vrug van die gees uit. En ek en jy, ons kry die oorsprong van getrouheid natuurlik by ons Vader, wat betroubaar is. Hy is getrou en regverdig. Een van die skrifte vroeg al in die Bybel, die uittog uit Egypte uit na die beloofde land toe, was God nogal erg oor, ek soek betroubare, getroue mense. Hoor hierdie woorde, Deuteronomium 4 vers 4, hy sê, almal van julle wat aan die Here, julle God getrou bly, lewe vandag nog. Wat hy hiervan praat is, die mense wat ontrou geraak het in die woestijn, hulle het gesterf, hulle het nooit die beloofde land ingegaan nie. So, daar's iets van, as jy getrou bly, God is getrou en regverdig. Hy sal sy deel klaar maak. As jy ontrou is, dan kan jy nie sê, maar Here, hoekom het dit nie gebeur nie? Here, hoekom het ek nie gekry nie? As jy nie saai nie, kan jy nie maai nie. Jy kan nie op jou land gaan ry met 'n oes en trekker en deertrek en sê, nee wat, kyk hierdie bed van my en nou plan, ag nou oes ek en kom ons kyk hoe. As jy niks gesaai het, jy kan nie oes nie. En hier is dieselfde, as jy nie by God getrouheid leef nie, kan jy nie terug gaan na God toe en sê, hoekom kom ek hier in my beloofde land in nie? En dis wat hy hiervan praat in Deuteronomium 4. Almal wat getrou in die Here gebly het, hulle leef vandag nog. Hy staan hulle, reg voor die beloofde land, op pad om in te gaan en in besit te neem al die beloftes van die Here. Maar hulle het getrou gebly. My en jou uitdaging, selfs in 'n woestyn, selfs in 'n moeilike tyd, selfs in 'n 40 jaar lang pad, bly ek en jy getrou. En ons doen wat die Here sê ons moet doen. Ons stap die pad reg, want dis getrouheid. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat ons voor die beloofde land is. Soveel van ons in ons lewens, in ons eie persoonlike beloftes, in besigheid, in sake, in verhoudings. En hier is die woorde, as jy getrou bly, sal jy lewendig gaan instap. Here, ons weet van soveel hartseer, waar daar ontrouheid betrokke was, en waar daar dan seer is. Here, help ons om mense te wees van ons woord. Ons ja is ons ja. Ons is betroubaar. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.